Deesdae is hy die skepper van muziek vir TV-reekse soos Arende, Ballade vir 'n Enkeling, Meester en nog andere, maar ook sanger en muzikant in eie reg. Baie welkom hier by ons, Louis van Rensburg. Dankie Gideon, lekker om weer saam met jou te kuier. Louis, ons gaan praat oor hierdie nuwe CD wat pas verskyn het. Hy is eintlik vuurwarm, Ballade vir 'n Enkeling 2 en al daardie pragtige muziek op daardie CD. Dis ook die CD wat ons vandag gaan weggee. Maar ek wil daarom eerst by jou hoor, iets oor jou agtergrond, jou opleiding en die muziekpad wat jy geloop het. Ja, ek het om baie vroeg begin loop, Gideon, maar baie intuïtiewelik begin loop. Wat ek vir jou daarmee wou sê, is dat my muziekopleiding eerst baie laat in my leven gekom het, om die waarheid sê, eerst hier op 19, en tot en met 19 het ek gespeel en gesing en my ding gedoen, opgehoor, en op 19-jarige leeftijd ontdek dat daar maniere is om hier die talent te gebruik, om 'n bestaan te maak, en stelselmatig van daar af het ek klarinet onderrig en gitaar geoefen en sangonderrig ontvang en hier en daar theorie gedoen om myself te onderlê in my vak en deur die genade het dit gegroei en gegroei tot waar ons vandag is. Louis, nou het daar muziek vir pragtige televisiereekse ook van jou kant afgekom. Die eerste een, wat was dit? Dit gaan nogal een eentje terug. Wie my betrokkenheid het snaaks genoeg by Willy Wally begin, so ek kort en klein dingetjies vir Willy Wally, saam met Louise Smit. En toe, min of meer die selfde tyd, het ek ook transcriptieopnames gedoen. Ek weet nie of die publiek nog somerkentjie onthou, wat ek destijds opgeneem het met die houtblaasbegeleiding. En Gretjen Holtzapfel, wat een redigeerder by film was, het die opnames gehoor en geglo dat ek die vermoë sou hê om klankbane vir rolprente en so aan te skryf, en toe het sy my begin betrek by produksies daar. Heel in die begin was het Gideon Skeepers en Koos Dellery, en terselfde tyd het Fred Nell, wat my al toe televisie nog 'n opleiding was, begin gebruik het, selfs toe ek nog in die onderwys was, voor ek SIK toe gekom het, het my gebruik vir aantal kleiner goedjies, maar baie kennelik vir Bosveld Winkel en Bosveld Hotel, die twee televisiereekse, en ook later vir die movie. En toe het ek, van daar af het ek my werk al groter geword. Een van die groot dinge wat ek sommer vroeg daar so in die 70's gedoen het, was die televisiereeks Geknelde Land, waar vir ons baie groot formaat gebruik het, symfoniese formaat, en baie muziek gemaakt het. En van daar was dit een hele klomp rolprente, Weerskan die Nacht, Bosveld Hotel, die movie, Fourth Reich, Taxi, To Soweto, en televisie gewys was dit Bosveld Winkel, Bosveld Hotel, ek kan eers allemaal onthou nie, Meester, ja, en Kinders van die Sabbatsee, en toe die Belade 1, toe Arende, en toe Belade 2, en toevallig ons het net nog geluister na die advertentie vir Daisy de Melker, wat volgende week begin draai, is een mini-reeks van 4 episodes, waarvoor ek ook die muziek gedoen het. En dan is daar klomp kleiner dingetjies wat ek gedoen het, wat my gedagte ontgaan, om die waarde te sê. Louis, nee, goed, ons gaan nou praat spesifiek oor die vereistes wat gestel word aan iemand wat muziek wil skryf vir 'n televisiereeks. Ek wil graag hoor hoe voel jy daaroor. Maar kom ons luister eers na 'n snit op hierdie splinternuwe CD, Ballade vir 'n Enkeling 2, met die muziek deur Louis van Rensburg en Richard van der Westhuizen. Ons gaan luister na Enkeling, wat gesing word deur Richard van der Westhuizen. Is dit 'n nuwe opname, Louis? Dit is 'n splinternuwe opname wat ons vir Ballade 2 gemaakt het. Dit is natuurlijk Richard se liedjie Enkeling, wat ook vir reeks 1 gebruik is. En ons het net miskien een meer, selfs meer afgeronde opname voorberei vir Ballade 2. Goed, dis die tweede snit op hierdie CD. Kom ons luister na Richard van der Westhuizen. MUZIEK.
Ek kry 'n naam, jy kekkel saam Toe gespin, binne in die bol gepik Een kaart in die pak Een kat in die sak Skedel been op een doppelsteen Dans, dans, vak een kaas en jy's los Vriendeling Verstoteling Rugge draai op die lucht Enkeling, gesing deur Richard van der Westhuizen Dit is op die nieuwe CD met die naam Ballade vir 'n Enkeling 2 En al die muziek het daar die televisie reeks op hierdie CD opgeneem Ons muziekster vanochtend is Louis van Rensburg Louis kon daarom hoor, dit is een nieuwe opname die die achtergrondbegeleiding, het verskil van die eerste opname wat Richard gemaak het. Ja. Goed, Louis, hoe gaan een mens te werk om muziek te skryf vir 'n televisiereeks of vir 'n rolprent? Moet jy die story ken? Moet jy die hele thema van die verhaal ken? Wat is jou werkswyse? Hoe begin jy? Dit begin by hoe vroeger in die proces ek betrokke kan raak, hoe beter sou ek sê. Want dan groei sekere dinge saam. En dit is inderdaad wat in Ballade gebeur het, want Henry Milne, die regisseur, is een baie georganiseerde persoon met een hoogst georganiseerde werkswijze. Die gevolg is dat ek lang voordat ons enige van die twee Ballade reekse begin maak, het geweet het ons gaan om maak. En dan het Henry na my toe gekom met, selfs op een vroeg stadium, met voorbeelde, met gedagtes van sy kant af, of van die draaiboekskrywer Leon van Nierop, en daar was eerste saaikies wat sommer so saam geplant is, as ek dit nou iets wat poëties mag sê. En dan het ek op elke fase die additionele inligting wat beskikbaar was gekry, soos die oomblik wat tekste beskikbaar was, al was dit voorlopige kopie, dan het ek dit gekry as ek die finale kopie beskikbaar was, dan wanneer video's, rowe snitte beskikbaar was, het ek die gekry, dan kan mens werklik begin skryf, en nou begin jy die emotionele klimaat van die reeks, soos hy vastgelees op film, begin jy kry, begin jy lees, of kan jy lees, tot op hierdie stadium kon jy net theoreties dink oor wat jy graag sou wou sien, en ek dink dit bly subjektief, elkeen het 'n beeld van hoe die ding gaan lyk, maar uiteindelik sit jy met 'n spesifieke gegewe, en ek het dan na hierdie rowe snitte gekyk, soos hulle klaar op band vasgelê was, en dan het ek emotioneel daarop gereageer. Ek het net eenvoudig laat die ding my emotioneel vat, soos hy gedoen het nou toe ons stoel om uitsaai, en dan het ek gaan sit en ek het muziek gemaakt wat by my emotionele toestand vir die moment gepas het. Soos byvoorbeeld as ek vir Michael sy thema moes skryf, het ek na die tonele waar hy betrokke was, het ek weer gekyk en emotioneel onder die invloed van die betrokke tonele gekom en dan gaan sit en muziek gemaak wat uit die emotionele toestand waarin ek my bevind het vloei. Jy probeer om die emosie van die beeld gekombineer met die tekst en so aan te lees en hoe dit vervorm is en alles beïnvloed jou om by een spesifieke ding uit te kom. Louis, kan jy nou terug sit, lekker achter oor sit en na die reeks kyk en objektief oordeel of dit goed of nie goed was nie? Jong, dis baie, ek dink nie dis ooit moontlik nie, ek dink jy sal ook weet vanuit jou eie ervaring met jou eie werk hier by radio, as 'n mens 'n ding gedoen het, is jy betrokke, en jy kan werklik waar moeilik, jy raak omgekrap oor afwykings wat ander mense nie sal raak sien nie, jy raak, jy voel baie dankbaar oor dinge wat by meeste mense sou verby gaan, so al jou reaksies is die van 'n betrokke persoon, so ek kan eintlik nie rustig sit en kyk na enige iets waarby ek betrokke was nie, maar ek maak toch 'n punt daarvan om groot dele daarvan, indien nie alles te sien nie, bloot omdat ek dit as deel van my werk beskou. Dis deel van jou werk, maar jy is subjektief. En natuurlik, ek kan nie anders lees nie, Louis, ek wil vir jou vraag, is hier van die muziek uit Ballade vir 'n Enkeling 1 wat oorgedra is na Ballade vir 'n Enkeling 2 toe? Die liedere wat
geskryf is vir belade 1, het ons feitlik allemaal weer betrek. Sekere van die opnames wat vir 1 gemaakt is, is inderdaad in die reeks uitgesaai ook, soos Alicia se thema, Karina se thema, die oorspronklike opnames, maar van al die belangrikste items het ons gevoel wil ons nuwe opnames maak. En ons het ook inderdaad van byvoorbeeld die begintitelmusiek, die eindtitelmusiek, wat albei thematiese variasies op die lied Enkeling is, het ons heropnames gemaak. Ons het, Fosano het ons net so weer gebruik, want dis eenaardig hoe een spesifieke opname op een sekere moment gebeur. Ja. En jy weet, jy sal nooit weer daar die ambience kan vastvat nie. En daarom, om so ding te gaan heropneem, is vir moeilikheid soek. Ja. Jy doen dit nie. Maar ons was nie, byvoorbeeld ek en Richard het albei gepraat oor Enkeling 1, die lied Enkeling se opname vir eerste, en Richard wou graag op sy sang verbeter uitgevoel, hy wil dit meer akkuraat plaas en so, en ons wil bykie meer afronding, want dinge het bykie vinnig gebeur soms met belade 1, en ons wou bykie meer afronding, en ons het, ek wil net vir die publiek ook verduidelik, wat Richard en my rolle hier is. Richard het 3 liedere vir die reeks te skryf, Enkeling, en wat Bakens in die nacht, ne? Ja. En dan ook een lied, een tweede variatie op belade vir die, belade skep in die nacht. En dan moes ek van hierdie liedere wat hy geskryf het, moes ek dan verskillende variaties maak. Ek moes ook die begeleiding vir sy sang voorsien. Ek het ook sy sangopnames het ek as regisseur opgetree. So, ons het inderdaad 'n klomp nuwe opnames gemaak en dan moes ek 'n horde nuwe temas skep, want daar was verskriklik baie nuwe karakters. Nuwe karakters. Louis, goed, die tyd stap vinnig aan. Ek wil graag hê ons moet luister na Kom en Hou My Vas. Dis 'n snit op die CD waar jy self sing saam met Louise de Toy Smit. Ja, kom ons luister daarna. Een beeld uit my verlede, skielik stap jy in, tot diep hier in my lewe, die vraag of jy sal bly, die vraag laat my huiver, of gaan my brandende begeertes, ook hier die kant verskroei. En die naam daarvan is Kom en Hou My Vas, Louis van Rensburg en Louise de Toy Smit. Louis, dit was baie mooi. Dankie. Dit lyk my, ons het baie min tyd oor, Louis. Ek wil net vir jou vraag, waar kan een mens nou die CD in die hande kry? Is hy op die rakke beskikbaar? Hy is op die rakke. As hy nie op die rakke is nie, moet die mense net vraag, want hy behoort beskikbaar te wees aan alle hoofuitlate vir die verkoop van CD's en kassette. En as hulle probleem het, moet hulle Select Musiek in Johannesburg kontak, dat die probleme opgelos kan goed word. Hulle kan daar navraag doen ook oor hierdie spesifieke CD. Ja. Louis, wat lê nog alles daar in jou kop? Wat is nog in jou hand? Wat is in jou pen? Kom daar nog baie? Ja, nee, wat ons skep nog steeds, en ek hoop om nog steeds aan te hou groei, hierdie onmits die geleenthede daar is, en mits ons die ondersteuning van die mense met die geld in die hand kan kry, gaan ons voortgaan. Louis, baie dankie dat jy kom kuier het hier by Afrikaans Stereo, en dat jy ons muziekster was, en ons wil graag vir jou alles van die beste en baie sterkte toewens. Dankie Gideon, dankie vir die voorreg om te kom gesels. Goed, kom ons sluit af met die 5de snit op Ballade vir 'n Enkeling 2, die naam daarvan Bakens in die Nacht, weer die stem van Richard van der Westhuizen. Waarvoor is ek bang?
waarvoor is ek bang? Dis 'n fyn, fyn draad wat die liefde soms aanhang. Weerlose woorde geflek tot op die been. Nou word alles helder met eens soms alleen.